So hierdie dop is iets wat ons in ons huisgesin verskriklik baie eet. Na aanleiding van Woolworths se sun-dried tomato soep. Wie van julle het al dit geëet? Dis lekker. En toe begin ek gaan kom ek nou vir ons en ons nog aftrek op jongens, die hele dag studio, ons maak 'n show, trek aan. Ek besef nou dat ek nog nie 'n voorskoot aan nie en ek kan nie sonder 'n voorskoot kook. So ek Woolworths se sun-dried tomato sop proe. Toe besef ek, maar ek wens ek kan dit maak. En besef ek, maar dan gaan ek vir myself leer om dit te maak en toe het ek met hierdie sop gekom. En nou elke keer as my kinders by my is, dan sê hulle vir my, "Mamma, maak asseblief hierdie sop vir ons." En dis wat ek en Gerrit nou vandag gaan doen. Bokka, jy moet wikkel met daai eiers. Ja. Moenie terug aan hierdie eier raak bruin. Raak er ook kleiner nie. Ja, terwyl hy gou daai is, kan ek gou vir julle 'n vinnige botterbroodjie skonne resep gee. Julle gaan nie vandag vir my glo nie, maar julle gaan terugkom en vir my sê, "Melinda, ek glo dit nie." Jy vat een pakkie bruismeel, hierdie 500 gram bruismeel, die kleintjie. Vat jy, gooi dit in jou bak. Dan sit jy 'n knippie sout daarby in, want 'n huis sonder 'n knippie is niks. Dan vat jy 250 ml room, 'n klein houertjie room. So jy het nou jou bruismeel, jou self-raising meel, jou houertjie room. Nou hou vas. En een blikkie Sprite. Kan daai Sprite? Hallo, hoe gaan dit met jou? Lekker om jou te sien. So dit kan daai Sprite of vet spraatjies, dit maak glad nie saak. Jy gooi dit in en jy roer dit en dit is jou botterbroodjie. Kom ek sê nou vir julle, jy gaan dit in 'n muffinpannetjie moet bak. Dit raak te groot vir 'n gewone botterbrood.